Ek is Silet, ek het die kostuumontwerp gedoen vir Bloedbroers. Ek maak my eie interpretasies wanneer ek die tekste lees en van dit af begin ek met 'n design. Met die tydperk goed doen jy obviously baie navorsing. Dis een van die belangrikste goeders. Van daar af vat ek my references wat ek gekry het en sit dit saam, maak vir elkeen 'n look en ons bespreek die look totdat ons kom by wat ons wil hê vir elkeen. Met die fabrics van elke een van die bloedbroers het ek met PG gegaan met meer natuurlike fibers, ongebleikte linne, amper tipe van ongebleikte cottons. Sy kleure was meer swart en wit. Dit het ook gegaan oor die ink en die skryf. Daai was 'n groot inspirasie vir hom. Met Benny, wat die dominee was, baie konservatief. Hy was blou, hemel, geloof, daai tipe van ding. En dan, ek dink Willem was, ek wil amper sê die een met die grootste ego, die een wat die meeste gehad het om te bewys, die een wat die heel armste was. Hy was 'n bietjie meer flashy later aan van sy arm omstandighede waar hy groot geword het tot om te probeer overcompensate amper. Hy het 'n suit gehad wat trimmings gehad het. Hy het 'n paar onderbaadjies waar daar patrone op was, maar ook 'n bietjie meer synthetic teenoor byvoorbeeld Gerard, wat meer die everyday gewone look van elke man met die tweederag, bietjie kordrooi en ja, niks flashy nie, maar ook prakties eintlik, want 'n wol tweed wat 'n wol baadjie basically is, was 'n praktiese baadjie wat jy vir 15 jaar of 20 jaar kan dra solank as wat hy hou. Hy was meer die oranje rooi rag, daai het daai vlam in hom. Hy hoef nie raak gesien te word nie, hy het ook nie regtig iets om te bewys nie, maar hy het iets waarvoor hy fight. Daar was oor 1000 kostuums gewees, basies of looks wil ek amper sê. Meeste van dit was gehuur, of ek wil sê 60% was gehuur, Staatsteater, Hollywood Costumes, IKEA, Wardrobe Studio. Dit was een van die grootste challenges om binne in jou budget restrictions soveel kostuums te kry en bo en behalwe dit net om almal distinctly verskillend te lyk deur die verskillende tydperke. Ek het saam met die regisseur gestem omdat hy wou gehad het almal moet veil wees, want daai tyd was dit nie so maklik om net jou klere te gooi in 'n wasmasjien en dit te was nie, veral nie as jy arm is en jy was dit maar in die rivier of jy dra dit maar totdat jy regtig nie meer kan nie. Daar is 'n hele aging proses wat gebeur om klere veil te laat lyk en dit gee daai authenticity van hoe dit was daai tyd. Ja, so dis net ruk, jy skuur, jy skeer, jy en dan gebruik jy al jou poeiers en jou dinge om jou magic mee te doen.